Goeiemôre vriende en baie welkom by Verdenkings op hierdie Vrydagoggend. Ja, ek kan nie glo die week is alweer verby nie. Dit is alweer Vrydag. Kom ons gaan voort met Kolosense 3 en hier is 'n verskriklike mooi beeld. Ek wil even die beeld toe. Van vers 9 af, vers 9 en vers 10. Moenie vir mekaar lieg nie. Aangesien julle die ou mens en sy gewoontes uitgetrek het, en die nuwe mens aangetrek het, wat tot volle kennis en na die beeld van sy skepper vernuwe word. Vriende, dit is 'n ongelooflike mooi beeld, van ou klere uittrek, en, of kom ons sê dit in ons op, vuil klere uittrek, en ek sit dit in die was, en ek gaan trek nuwe skoon klere aan. Nou, sê Paulus, net so het ons ons ou lewe met die ou gewoontes uitgetrek, en dalk moet ons dit elke dag doen, dat ons dit uittrek en die nuwe mens aantrek, en dit ook elke dag doen, die nuwe mens met die nuwe gewoontes, wat groei na die beeld van ons skepper. Ek het gedink, dit is 'n verskriklike mooi beeld. Kom ek en jy gaan doen dit. Kom ons bid saam. Heer Almagtige God, baie dankie dat ons u woord het. Dankie vir die mooi beeld. Help ons om elke dag geestelik die nuwe mens aan te trek. En die ou mens uit te trek. Ja, en as ek nou my klere uittrek en ek sit dit daar in die wasmasjienere, en ek gooi waspoeier op, en ek hoop het word skoon, dan dink ons as ons uittrek, dat u deur die bloed van die Here Jesus Christus, ook vir ons skoon was. Dankie daarvoor, Here. Amen. Allei, vriende, mag u baie mooi dag hê. Tot ziens.